het die development van elke jong mens daarmee help om richting te krijgen in sy leven en om te focus en om te weten waar hy nou op pad is. Zodra daar richting is in een kindse leven, is daar minder tijd voor disciplinaire problemen en die kind weet niet waar hy nou op pad is en hy is gefokus. Het die development is een van die nieuwe ontwikkelings wat my geweldig opgewonden maak oor dit wat ons in die onderwijs kan krijgen. Dit gaan om ongelooflike toegevoegde waarde tot ons skool en ons leerders bring. I think it's a brilliant new program. It's going to open a lot of new doors, especially for students that don't have the opportunities to get to different tertiary institutions. Thank you guys so much for the effort that you're putting into your program. I think it will be successful and definitely we are proud of your hard work. All of the best. Dis wat ouers en leerders kan help om die leerders nie net reg te kry vir naskool nie, maar lewensvaardighede te leer wat hulle nodig het om na skool, as die oomblik is daar, as jy uit die skool uit gaan, beskik hulle klaar om sekere vaardighede wat hulle gaan nodig hê in die groot menswêreld. Daai klas van goedjies wat ouers nie noodwendig die kennis het nie, bied hierdie ongelooflike ondersteuningsbasis aan ouers en aan leerders. Vanweë die feit dat die kurrikulum vandag en die tyd wat onderwysers het om aan daai ekstra behoefte wat al ontstaan het vanweë tekorte in ons onderwijsstelsel, dat het die gulle geleentheid kan gee vir kinders wat onseker is, wat beroepsgerigte besluite wil neem, en self wat leiding en inligting betref, is daar soveel tekortkominge, en hierdie vat het alles mooi saam onder een koepel en sambreel, en beantwoord baie vrae wat kinders het, en selfs ouers en personeel, en is een gereedskap, is een hulpmiddel wat tot onderwijsers se beskikking is, om vir kinders te kan leiding gee. Ek dink dit gaan oor die naam self, Edio Willemburg, beteken mos nou die ontwikkeling van die totale kind. So ek dink dis 'n baie goeie program, en ek dink vooral wat betref graad 9 as hulle kom by vakkeuses, graad 11 as hulle kom by loopbaankeuses en beroepskeuses, dan is daar 'n hele klomp positiewe goed wat hulle uit hierdie program kan neem om van hulle afgeronde burgers te maak wat vir hulle self 'n toekoms in die land uitkerf. So ek sal dit regtig aanbeveel vir almal wat belangstel om hulle kind te ontwikkel as 'n totale mens. Ek dink hierdie nuwe program, naamlik EduVelopment, gaan vir almal van ons baie voordelig wees, omdat dit 'n tipe van 'n nismark voorsien waar ouers wat graag wil navraag doen oor universiteite en dergelike opvoedkundige instellings, maar terselfdertyd dan ook hulle kinders se voorkeure wil bepaal, dit in 'n tipe van 'n een-stop pakket sou kon doen. Andersins is daar sekere lewensvaardighede, algemene lewensvaardighede wat ek dink ons nie altyd op skooltyd het om vir ons kinders te leer nie, soos byvoorbeeld sekere regsvaardighede in terme van die aangaan van kontrakte en dies meer wat hierdie pakket ook bied. Ek dink in alle opsigte is dit 'n wen-wen situasie en besonder billik geprys. En ek kan maar net my stem by die voeg wat dit ondersteun. Baie dankie.